Goedemiddag en welkom bij Praagse YouTube kanaal. Dank je dat je naar ons kijkt en moet niet vergeet om in te teken. Onder rechts op je scherm is die inteken blokkie as ook die klokkie, zodat je kennisgevings van ons volgende video's mag ontvangen. Nou ja, daar is een groot crisis los in Zuid-Afrika. Die machtige mediagroep Media24 beskik oor een gebrek aan melanien, of hulle het een gebrek aan melanien, tenminste sover dit hulle literaire komitee betref. Daar is een komitee wat prijse toeken, literaire prijse elke jaar, en 17 uit die 18 beoordelaars op die komitee is blankes. En nou het een vermaarde, hy is sekerlik vermaard, vermaarde swart skrywer, meneer Fred Kumalu, het hulle daarvan beskuldig dat hulle een gebrek aan melanien het en dat hulle daarom nie geloofwaardig as 'n komitee is. Hy het dit geskryf, hy het een verklaring gepubliseer op een webblad genaamd Johannesburg Review of Books. Nou ja, nou hierdie gebrek aan melanien story in die letterkunde is verskriklik. Dit is regtig 'n groot krisis en toe het mevrou Eloise Wessels is haar naam, sy is besturende directeur van Media24 Boeken. En sy het toe een verklaring uitgereik waarin sy om verskoning vraag dat hulle soveel blankes op hulle komitee het. Onder andere is dit ook mense wat natuurlijk Afrikaans lees en wat oor Afrikaanse boeken kommentaar moet lever en prijse moet uitdeel. En ons weet natuurlijk die aantal swart literature in Suid-Afrika met een groot belangstelling in die Afrikaanse letterkunde is legio. Ons sien elke dag hoe ywerig hulle Afrikaanse boeken lees. Al hierdie swart literature aan Wits en Kaapstad en Universiteit van Natal en Rhodes en waar hulle ook al mag wees. Ja nee, maar om nou te kom by die groot verskoning. In haar verklaring sê Eloise Wessels die volgende: ons neem hierdie terugvoering en kritiek van ons medeburgers en die literêre gemeenskap ernstig op en sal aktief aan die kwesties aandag gee om te verhoed dat hierdie oorsig in die toekoms herhaal word. Lui Wesselse verklaring. Biep, taalfoutjie hierso. Ek vermoed hierdie verklaring is in Engels uitgereik, want die woord oorsig hier is direct vertaal uit oversight, en oorsig in Afrikaans beteken glad nie oversight nie. Dit is nie iets wat jy nie raak gesien het nie. Een oorsig beteken eerder een opsomming van iets. So, hierso is ons al klaar, letterkunde, hy is nog nie eens melanien in die letterkunde nie, en die dinge loop al klaar skeef. Maar hier gaan het nou voort. Dis nou al dis Eloise Wessels, sy sê verder in haar verklaring: ons veroordeel sterk enige vorm van discriminasie en bly toegewyd om 'n inklusiewe en diverse werkplek en samelewing te bevorder. Ons het 'n fout gemaak waarvoor ons opreg verskoning vra en is toegewyd om dit in die toekoms reg te stel. Dis die einde van haar verklaring. Nou ja, as een mens nou so dink aan die letterkunde, dit is nie eintlik 'n bedryf of 'n aktiwiteit in Suid-Afrika in elk geval waar jy ontsettend baie geld kan verdien.
Want ons weet dat belangrijke mense wat met melanien gezien is en wat in die regering is, of miljardairs met zwart, wat die begunstigdes van zwart economische bemachtiging was, hulle stel nie vreselijk in letterkunde belang nie. Letterkunde vir 'n mens af, of vir die liefde van die saak, of omdat jy jou eie kultuur koester en graag poëzie en romans en dramas daarin wil skryf om dit met ander, met jou taalgenote en jou volksgenote te deel. Dus, diegene wat met melanien, hoë mate van melanien gesien is, dis nie die eerste beroep wat hulle gewoonlik kies nie. En as ons nou so dink, maar hier word nou gepraat van die lewende, die groot literêre toneel wat in Soweto en Alexandra en Diepsloot woed. Ek meen, ek was al so op 'n keer of twee in 'n Shebeen in Soweto of Alexandra. En ek kan nie nou sê, daar is verskrikkelijk baie mense, hulle drink bier uit sulke groot bottels, en dan praat gesels hulle oor letterkunde, en hulle debatteer oor literêre idees, oor postmodernisme en modernisme, en die karakterisering, en die romans van Sem van den Heever, of die Jungiaanse aspekte van die prosa in Etienne Leroux. Dit is algemeen bekend, nie waar nie, al die literêre kafees wat soos parastoele opspring, daar waar die melanien geseendes vergader om 'n bietjie Castle Beer of Lion Lager of Black Label te drink. En dan is ons reg gedink aan die geskiedenis, watter gebrek aan melanien was daar nie in die opkomst van letterkunde deur die eeuwe en die millennia nie. Selfs van die Griekse tye af, Euripides en Aristophanes en ander, en in die Romeinse tyd Vergilius en Cicero en Horatius en Petronius, hulle het allemaal gebrek aan melanien gehad, en toe recht deur die Renaissance by Boccaccio en Dante en Petrarca en Franse Rabelais, Zola, Balzac, noem maar op, allemaal het 'n ongelooflike gebrek aan melanien gehad, en dit is nog nooit reggestel nie, maar danksy Media 24 en Eloise Wessels gaan dit nou gebeur in Suid-Afrika, dat diegene wat gebrek aan melanien het, in die woorde van meneer Fred Kumalu, die literator van formaat, hy het bepaal dat daar moet nou, daar is 'n gebrek aan melanien in die letterkunde, en dit gaan nou reggestel word. Nou toevallig het ek so 'n bietjie gaan kyk, wie is hierdie heer, belangrike heer wat met hoë vlakke van melanien bedeel is. Hy spog daaroor. En wat aangaan op die Johannesburg Review of Books, en daar het ek 'n kort verhaal van hom ontdek. En ek moet sê, dit is 'n juweel van 'n kort verhaal. Want die hooftema daarvan gaan oor so half drie dinge, dit is drie elemente, wel die hoofdthema sal ek nou bykom, as drie elemente in kort verhaal van hierdie melanien bedeelde skrywer, meneer Fred Kumalu. En een daarvan is status, en tweede ene is geld, maar die hoofdthema van hierdie kort verhaal is die hoofkarakter se geslagsorgaan
en sy viriliteit. Nou kan jy vir my sê, as 'n blanke daai kort verhaal geskryf het, so ek gesê het, hy is 'n deurtrapte rasis, want dit is regtig, as 'n mens nou dink aan die stereotype van die melanien bedeelde man, dan handel, dan gaan het oor daar die drie elemente, nie waar nie. Dat is daar status en geld en ja, geslagsorgaan. Al die dinge. Maar nie, meneer Fred Kumalo, tensy daar iewers 'n melanien gebrekkige persoon is wat sy wat vir hom instaan, is sy skrywer, ek weet nie, maar hy het blijkbaar uit sy eie pen self geskryf. Hierdie uiters racistische kort verhaal, wat op so'n stereotypiese wyse omgaan met die swart dasein in Suid-Afrika. Toe ek op universiteit was, ja, toe was daar sulke linkse individue op die campus destyds, en hulle het gepraat van black being in the world, met ander woorde die swart dasein, die synde van die swart man. En hier is me Fred Kumalo nou self besig om die hele swart dasein vir ons te sê stereotypeer met sy kort vraagie. Maar ons kan, danksy Eloise Wessels, kan ons nou daarna uitsien om te sien hoe die pryse voortaan toegekend sal word deur 'n diverse versameling melanien bedeelde literêre keurders. En ek is seker die letterkunde of die geskrifte wat onder daardie naam in Suid-Afrika geproduseer word, sal met rasse skrede in inhoud en gehalte verbeter. Nie waar nie, dink jy nie ook so nie? Dankie dat jy na my geluister het. Moenie vergeet om op die kanaal in te teken nie, en tot volgende keer, dan maak ons weer so.